Na aanleiding van wat ek gister gesê het, is ons almal is maar op 'n pad van regtig daai soeke. Almal wil meer hê, almal wil beter ervaar, almal wil deurbrake ervaar. Maar omdat ons dit nie elke dag ervaar nie, is dit maklik om ander te oordeel op hulle swakpunte, hulle foute en gun ons hulle nie 'n ruimte om te verander nie. En dis hoekom ek en jy moet op 'n plek kom waar ons besef het gaan oor waar is ek? Kom ek steur my nie aan ander mense nie. Waarmee hou ek my besig? Wat wil ek hê? Hoe wil ek hierdie ontdekking deel maak van my lewe? En ek sal moet verantwoordelikheid vat. Elke oggend as ek opstaan moet sê, hierdie goed is die goed wat my joy steel, hierdie goed is die goed wat my terughou. En ek moet 'n besluit neem om te sê, ek gaan nie aandag daaraan gee nie. Maar dan moet ek iets positiefs hê waarmee ek my besig hou. En ek moet daadwerklik aandag gaan gee oor en oor en oor. En dit bring verandering in ons lewe.